Net voor ek by die foto gedeelte kom, wil ek net tog aansluit by dit wat ek gister mee geëindig het. Onthou, dit wat jy dink, het 'n effek op jou liggaam eers, op jou gesondheid, maar ook op jou fisiese omstandighede. En ek weet, die klink nou baie negatief en stupid, maar baie mense het al die proef gedoen. Ons het al baie keer in die koshuis, dan kom jy by iemand, dan is ons so 3 of 4 ouens wat besluit het, ons gaan iemand vang. Dan kom jy by die ou en kyk hom en sê, "Jessie, hoor jy, is jy alright?" Dan maak hy niks, dan sê hy, "Wat bedoel jy?" "Jessie, jy lyk so bleek. Voel jy nie moeg nie? Is jy seker?" Nee, niks." Dan loop jy. 2, 3 minute later kom een van ons ander pelle en hy sê dieselfde. "Hey pelle, is jy alright?" En weet jy wat? Hier na die derde ou begin hy ou te twyfel. 99% van die keer, by die vierde keer sê die ou, "Jesus nee, ek moet erken, ek voel nie lekker nie. Regtig, iets is nie lekker nie." Dit het ek al fisies ervaar. So hoor gou hier, dit is net die effek van woorde op ander. Nou as jy oor en oor dink, wat gebeur in jou lewe?